het onlangs een gesprek tussen die gestremde hengelaars gevolg op sociale media waar hulle ontevredenheid uitgesprek het oor die feit dat die winkels nie accommoderend is vir hulle besoeke vir gestremde persone nie en dat die oevers waar die gestremde hengelaars hengel ook nie regtig accommoderend is nie. En dan is daar natuurlijk baie van die facetten waarin hulle nie kan deelneem as gevolg van hulle gestremdheid. En ek het so 'n bietjie gaan inligting insamel en gaan kyk na die inligting wat hulle gegee het en hulle bekommernisse wat hulle uitspreek en gesien, maar dis nie omdat ons persone wat nie gestremd is onsympathiek teenoor hulle is nie. Dis net 'n kwestie van hulle stem word nie gehoor nie en ek dink dis baie moeilik om hulle te akkommodeer en van Toonserie se kant af het ons toe gedink om 'n dag te gaan aanbied waarin ons die gestremde hengelaars allemaal gaan nooi om saam met ons te kom hengel. Die dag sal geborg word deur Toonseries en dan daardie dag sal ek ook self in 'n reistoel saam met hulle gaan hengel om dan te verstaan wat werklik hulle frustrasies en probleme is. Deur dit bewus te maak, mag ons dit dalk geleentheid kry om oevers te kan skep waar hulle dit dan meer akkommoderend vind om te hengel en dalk is daar van ons winkels wat hulle situasie kan verander of hulle omstandigheid kan verander sodat ons gestremde hengelaars ook binne in die winkels beter geakkommodeer word. Hierdie dag word beplan vir die 4de April. So as daar gestremde hengelaars is wat die dag saam met ons wil kom hengel, asseblief kom kuier saam met ons. Kontak my direk sodat ons jou naam kan afneem en ons sal julle later verwittig van die venue wat ons gekies het op daardie spesifieke dag. Ons het nog nie 'n venue vasgemaak nie want ons weet nie hoeveel hengelaars kom ons ondersteun nie en hierdie dag is dan nie net vir ons gestremde hengelaars nie. Ons nooi ook ons normale hengelaars uit om ook saam met ons te kom want hoe meer mense ons die dag daar by betrokke is en kan sien wat hulle frustrasies is, kan ons dalk meer tot 'n oplossing kom.